Luister God regtig? Hebreërs 4 vers 16. Laat ons dan met vrymoedigheid die troon van genade nader. In Matteus 7 vers 7 tot 8 sê die Bybel dat God ons sal gee wat ons vra. Hierdie vers sê baie oor ons benadering tot God en of hy ons gebede hoor of nie. Hierdie skrif sê dit duidelik vir ons. God luister wel en hy antwoord wel. So hoekom lyk dit nie altyd so nie? Ons dink soms dat God nie luister nie, maar miskien verheerlik die dinge waarvoor ons vra God nie. Dit gaan alles oor onsself. God verhoor ook nie altyd ons gebede met onmiddellike effek nie. Ons moet hom nooi om vir ons te wys wat hy dink oor die dinge waarvoor ons bid en hoe dit in sy groot plan inpas. Jy kan God met vrymoedige gebede nader, want hy luister wel. Bid saam met my. Onse Vader in die hemel, ek vra U om my te help, om U te hoor en U teenwoordigheid te voel. Ek bid dat U my ore sal oopmaak, dat ek U stem kan hoor. Dankie Jesus. Amen. Vandag se uitdaging. Skryf die dinge waaroor jy bid in 'n lys neer en merk dit een vir een af wanneer God dit antwoord, want hy sal.